Aan die begin van ons program lees ons 'n gedeelte uit die Ou Testament. Psalm 2 vandag. Die opskrif is: Julle moet die Here met ontzag dien. Psalm 2 vanaf vers 1. Waarom is daar onrus onder die volke? Waarom smee die nasies planne en dit te vergeefs? Die koning van die aarde is in opstand en die leiers span saam teen die Here en teen sy gesalfde en sê: Kom ons maak onsself vry en gooi hulle juk af. Hy wat in die hemel woon, lag hulle uit, die Here spot met hulle. Hy spreek hulle aan in sy toren, in sy gramskap, jaag hy hulle op die loop. Dit is ek, wat hom as my koning gesalf het op Sion, my heilige berg. Ek wil vertel wat die Here aangekondig het. Hy het vir my gesê: Jy is my seun, vandag het ek jou vader geword. Vra my, en ek gee volke vir jou as eiendom, die hele aarde as jou besitting. Jy sal hulle verpletter met jou eisterscepter, hulle flenters slaan soos 'n kleipot. Wees dan nou verstandig, konings, wees gewaarsku, regeerders van die aarde, julle moet die Here met ontzag dien, om met vrees en bewing toejuig, en om onderdanig wees, sodat hy nie toorig word, en julle op die pad omkom nie, en sy toren ontvlam gou. Dit gaan goed met almal wat by hom skuiling soek. Psalm 2 vanaf vers 1 tot 12 in die 83 vertaling. Waarskuwing vanuit die Psalms aan al die ongelowiges, dat die Here doen wat hy wil en wat vir sy mense en vir sy volk goed is. Mag elkeen van julle ook dit ervaar in julle lewe, dat die Here vir julle goed is.